Ek groet allemaal weer vandaag in sy soete naam, die naam van Jesus. Baie dankie dat ons weer kan saamkuier rondom die woord van die Here. Het is altijd vir my aangenaam om met julle te gesels en die woord van die Here met julle te deel en te hoor wat die Gees aan hierdie groepie hart tot hart wil sê. Want dit is van belang, wat sê die Here? Wat sê sy woord? Wat sê die Heilige Gees? Wat moet ons weet? Waarmee moet ons bezig wees? Is ons bezig om onszelf voor te bereiden voor die toekomst waarin die Here ons geplaatst het. Je weet, als een mens aardse nering het, en dan bereid je jezelf voor. Als je medische dokter wil wees, dan gaan studeer jij en je bereid jezelf voor vir daar die loopbaan, ons noem het de toekomst. Als je rekenmeester wil wees, dan gaan bereid je jou voor, je gaan studeer en je bekom daar die graad en je haalt die graad en je wordt een rekenmeester. Wat heb je gedaan? Je hebt jezelf voorbereid voor jouw toekomst. Je hebt jezelf voorbereid om voor jouw huisgezin een toekomst te geven. Zo is het ook belangrijk voor ons om ons toekomst recht te krijgen, te verstaan wat ons toekomst is, zodat ons onszelf kan voorbereiden door die werking van die Heilige Geest in ons leven, zodat ons kan weten dat ons weet wat gaan ons doen op die einde van die dag. Maar voordat ons daar kom, kind van die Here, is daar een plan van God in ons leven. Een plan wat die Here wil door ons werk en ons fenomenaal tot op een punt kan brengen waar ons kan besef, maar die groter een is werkelijk in mij. Die Heilige van Israël woon werkelijk in mij. Ek en die Here is waarlijk een. Ons is een door die heerlijkheid wat Jezus voor ons gegee het. Ons is een met mekaar, ons is een met die Vader, met die Seun, met die Geest en met die Woord. En dit is die goddelijke waarheid en dit is die kracht van die evangelie van die heerlijkheid van Jezus Christus, dat ons daar die roeping in die Here verkry het. Die Bijbel leer my in Thessalonicense 2, die tweede brief van Thessalonicense, hy sê vers 13, maar ons moet God altijd oor julle dank, broeders, wat dier die Here bemin word, dat julle van die begin af verkies het tot zaligheid en heiligmaking van die Gees en geloof in die waarheid. Ek is so blij dat die waarheid maak vry. Waartoe hy julle geroep het deur ons evangelie om die heerlijkheid van onze Here Jezus Christus te verkry. En dit is waaroor dit gaan. Ons moet die heerlijkheid van Jezus Christus verkry. Hy het dit vir ons gegee. Ons moet het in besit neem, soos enige ander belofte. God het jou dit gegee, vat dit. God het jou daai gegee, vat dit. Dit is 'n belofte, neem dit. En glo dat die Here bezig is om in jou en my lewe 'n wonderwerk te doen en ons te verander na die beeld van die onsienlike, na die beeld van Jezus Christus. Halleluja. Daarom sê hy, wanneer hy verskyn, sal ons aan hom gelyk wees. Ons moet besef vandag die groot genade en die kracht van God. Wat is Godse plan gewees met die mens? Godse plan in die oorspronkelijke vorming en schepping van die mens was om vir hom seuns en dogters op die aarde te plant. Hy wou seuns en dogters gehad het. Hy wou seuns en dogters gehad het. Ek gaan dit weer sê, God wou seuns en dogters gehad het, maar sonder het kon verwoes. Maar dank God in Christus Jezus is ons weergebore, uit God gebore, geherskep en die Heilige Gees is bezig 24/7 om ons te verander na die wonderlijke beeld van die Seun van God toe. En ek blijf vir julle sê, daar is 'n rede daartoe. Daar is 'n rede. Jezus Christus het eendag gesê in Johannes 10, hy sê ek en die Vader is een. Ek en die Vader is een. Baie belangrik om dit te glo, dat Jezus en die Vader een is. Ek en jy, deur die heerlijkheid wat Jezus ons gegee het, gaan lees het in Johannes 17, het hy ons een gemaakt. Hy het die heerlijkheid vir ons gegee, sodat ons ook een kan wees, en dat ons in hulle een kan wees, sê die woord van die Here. En dis hierdie wonderlijke eenheid, hierdie invulling met die heerlijkheid, die beeld van Jezus, die inwoning van Christus. Paulus bid het so duidelik en krachtig in Efesiërs 3, daar vanaf vers 14. Bid het so duidelik dat ons in die innerlijke mens
met kracht versterkt zal worden door die Heilige Geest, zodat Jezus door die geloof in ons kan woon en ons tot die volle grootte van Christus Jezus, die volheid van die Godheid kan opgroeien. En ek is opgewonden oor het kind van die Here. Ek sê vir jou vandag, as daar iets is wat mij opgewonden is, maak is dit die feit dat ek en jy bezig is om veranderd te worden. Ons is bezig om die heerlijkheid van Christus te manifesteren. Ons is bezig om in die heerlijkheid te wandel, te leven, te slaap, te ontspan, wat ook kan. Die Bijbel sê dat ons tot al die volheid van God kan komen. Al die volheid. Die Bijbel leer my in Kolossense 2. Ek blaai net gesoen toe. Ons moet besef waarmee is God bezig in ons leven, kind van die Here. Ons moet het gauw besef. Die Bijbel sê in Kolossense 2, ek lees vanaf vers 9, want in hom woon al die volheid van die Godheid. Dis die drie eenheid, lichamelijk. En jylle, hoor mooi wat die Heilige Geest sê, hy sê, en jylle, dis nou ek en jy, het die volheid in hom, wat die hoof is van alle owerheid en mag. In hom, in Christus, het ons hierdie volheid. En ek en jy beweeg in hierdie volheid. Ons wandel in hierdie volheid, want daar is een werking van God in ons leven. Daarom sê ek altijd vir mense, kerk toe gaan, is nie, dit beteken nie om kind van die Here te wees nie. Om kind van die Here te wees, om gevuld te wees met sy heerlijkheid, om voor sy aangezig te kom sonder enige veroordeling, om die Here te dien, vry van die bindinge van die hel, vry van die sonde van hierdie wereld, vry daarvan. Losgekoop door die bloed van Jezus Christus, Godse Seun. En ek is so dankbaar om te kan sê vandag, ek is uit God geboren, ek is voortgebring door hom, ek is een seun van die almachtige God, en jij is een dochter van die almachtige God, en jij is een seun van die almachtige God. Halleluja! Ons is nie sondaars nie, ons is uit God geboren, prijs die Here. Halleluja! Maak my opgewonde. Ek raak opgewonde oor hierdie goed. Julle moet my maar verskoon. Ek raak opgewonde. Partykeer vergeet ek my kansel etiket en ek raak net opgewonde oor hierdie goed. Ek kan dit nie anders sê nie. Maar kind van die Here, ons het 'n paar gebedsversoeke. Trios, we vra dat ons vir hom sal bid dat die Here vir hom uitkom sal gee en dat die Here ook in sy behoefte sal voorsien, en ons weet dat die Here dit sal doen, want die Here is getrou en regverdig. En daar's twee moontlike betrekkings wat hy kan kry, so ons gaan die Here vra om die deur vir hom oop te maak. Dan wil ons bid vir Jonathan Roberts, hy is 'n jong seentjie, het suikersiekte, ons gaan die Here vra om dit te doen. Dan het Elsebe gevra dat ons saam met die kinders van die Here vir Oekraïne sal bid, en dat die Here daar vinnig uitkom sal gee, en dat hierdie oorlog nie lang uitgerek sal word nie, en dat die hele wêreld nie in oorlog gedompel word nie, want dit is die volgende stap in die plan van Satan, is om die mense om ons en die hele wêreld in oorlog te dompel. Maar ons is maar net daar, ons luister maar wat die Here sê, en ons bid vir die mense, dat die Here daar sal beskerm. Dan wil ons bid vir Pieter Jordaan, dat die Here hom sal krag gee, sy liggaam sal ondersteun, en dat die Here hom geestelik sal versterk, en dat die Here hom sal vertroos vir hom en sy familie en sy huisgesin. Ek wil bid vandag dat die Here naby sy hart sal wees in Jesus naam. Kind van die Here, kom ons bid vir hierdie mense. Ons vra die Here vir uitkoms en ons vra die Here vir genesing. Ons vra die Here vir ondersteuning en ons bid vir ons broers en susters in Oekraïne dat die Here se hand op hulle sal wees, dat God hulle deur hierdie oorlog sal neem. En as dit wêreldwyd moet gaan, dan moet dit maar gaan. Maar ek weet net een ding, Jesus se koms is naby, en die dreigemente van Rusland met sy kernarsenaal klink nie gesond nie, klink nie goed nie. Maar ons sal die Here vertrou. Dat maak nie saak wat gebeur nie. Jesus Christus sal ons bewaar en ons beskerm, ook in hierdie donker uur waarin die wêreld homself bevind. Maar kom ons bid vir hierdie mensie saam, in Jesus naam. Vader, ons kom en ons bid vir Trios. Here God, laat U hom sal voorsien vir brood op sy tafel. Here, dat U sal voorsien dat die Here vir hom 'n betrekking sal gee wat hom sal oplig uit die modderslyke en van bekommernis en
stress en wat ook al, dat die Heer sal voorzien vir hom, en dat die Heer hom sal ondersteun. Bid vir Jonathan Robertson, een kind met suikersiekte, dat Godse hand op daar die kind sal wees. Ons bid vir ons broers en ons sisters in Oekraïne. Dank je Heer vir die hand van beskerming oor daar die mannen en vrouwen. Daar kom al reeds getuienisse deur wat God bezig is om te doen in die lewe van die kinders van die Here, en ons gee aan u al die eer en die lof en die prijs en die aanbidding. Heer, ons wil vandag bid vir Pieter Jordaan, ons wil bid vir hom in sy huisgesin, ons wil bid vir sy familie, ons wil bid in besonder vir hom, Here. Ek wil bid vir hom vir krag, bid vir hom vir sterkte, raak sy lichaam aan, raak sy gees aan, raak sy gemoed aan. Here, gee hom krag vir die dag van môre, ondersteun hom, vertroos hom, Here. Het sy papi afgestaan aan die dood, en daarom pleit ons vir hom, by die voete, Here, gee vir hom daar die vertroosting en krag in die naam van Jesus Christus, en al die kinders van die Here sê amen en amen. Ja, Vader, U is een God van liefde. Ons wil bid vir hart tot hart ook, Vader. Ons wil bid vir elke man en vrou, elke seun en dochter, elke een wat hierdie boodskap ontvang, dat die hand van die Here op elkeen van hulle sal wees. En Here, dat U hierdie lichaam sal voorberei om God te ontmoet, halleluja. En die Here sal vir ons wys wanneer hy gaan kom. Here, U woord, ons weet nie wat die uur nie, maar die tekens is om ons. Here, die tekens is om ons. Die wagter roep, hoe ver is die nacht? Ja, die môre kom, Jesus is op pad. Here, help ons om gereed te wees wanneer die basuine van God blaas, en ons prys U daarvoor in Jesus naam. Kinders van God, ek is opgewonde. Ons bly die vraag vra waarom die Here al hierdie dinge met ons deel. Ons is uitverkies om konings en priesters te wees vir onze God. Ons is uitverkies om konings te wees en te heers oor hierdie aarde, saam met Jesus, en tot in alle eeuwigheid toe. God het sy seun aarde toe gestuur, om 'n duur prys te betaal, maar ook vir ons, die pad reguit te maak, en ook vir ons, te wys wat het is, wanneer ons sê, ons en God, en ons met mekaar is een. Ons het nou geleer dat Jesus Christus is die beeld van die onsienlike God. Daar die heerlikheid, daar die teruggekaatste heerlikheid, daar die glorie, daar die wonderlike lig wat op die aarde kom lig het. Sy lewe is lig vir die mens. Ons wandel in lig. Ons is kinders van die lig, ons is lig in die Here, sê die apostel Paulus, en ons wandel nie meer in duisternis nie. Ons wandel kinders van die lig. Ons is gevul met die heerlikheid van God, en die Heilige Gees is besig om die beeld van die onsienlike Here Jesus te vorm in ons innerlike wese. Wanneer ons in die geesteswêreld sou kon inkyk, dat ons mekaar gesien het as volmaak, lig, heerlikheid, beklee, met eer gekroon. Ons sou al daar die kwalifikasies en eienskappe kon raak sien, een in die ander een. Maar omdat ons nog in die vlees is, sien ons nie die uiterlike raak. En ek wil jou aanmoedig vandag om te begin kyk na jou broer en suster in die Here, nie meer as 'n gewone mens nie. Jy moet nie die gewone mens meer raak sien nie. Jy moet begin weet dat God is besig in daai persoon, om daai persoon, jou broer, jou suster in die Here, te verander na sy heerlikheid toe. Om te verander na sy beeld toe. Om te verander na die volmaaktheid toe, wat God is besig om 'n groot ding in ons lewe te doen. Ons het geleer, ons redding is volmaak gemaak deur Jesus Christus. Halleluja, en deur sy lyde. Jesus was een met die Vader. Die Here Jesus in Johannes 17:22, ek het hulle die heerlikheid gegee wat U my gegee het, sodat hulle een kan wees, net soos ons een is. En dan sê die woord van die Here verder, dat ons ook in hulle een sal wees. Ek wil dit net vir jou lees,
Want het is my baie belangrijk dat je dit zal onthouden. Want het is een van die fondatiestenen, als ik het zo mag uitdrukken, wat God in ons leven lee voor die voorbereiding voor ons dienstwerk hier op aarde. Hij zei: ik in hulle, vers 23 van Johannes 17, ik in hulle, u in mij, zodat hulle volkomen een kan wees. En dat die wereld kan weet dat u mij gestuur het en hulle lief gehad het, soos u my lief gehad het. Kinders van die Here, die wereld moet zien dat God ons lief gehad het en lief het soos sy seun, toe sy seun op aarde was, lief gehad het. Hulle moet het kan zien en hulle moet kan zien in ons leven dat Jezus Christus van God af gekom het. En hy het dit ook bewys. Jezus het bewys dat hij van God af gekom het. En daar die bewys gaan ek en jy nou begin na kyk. Want dit is baie belangrijk om daar die bewys raak te zien. Hij sê daar in vers 21 Johannes 17, dat allemaal een mag wees, net soos u Vader in my en ek en u, dat hulle ook in ons een mag wees. God wil hê ons moet een wees in hom. Dit is wat God wil hê. Ons moet een wees in hom. Dan sê Jezus, om ons te help, het hy sy heerlikheid, wat die Vader hom gegee het, vir ons ook gegee. Hy deel het met ons. Hy deel dit met ons. So ons is gevul met sy beeld, met sy heerlikheid. God is bezig om vir hom 'n volk voor te berei. In hierdie donker tyd gaan jy binnenkort sien hoe die lichaam van Jezus, die weergebore kinders van God, die geesvervulde kinders van die Here, soos ligte skyn in hierdie donker uur wat ons nou tegemoet gaan. En God is bezig om vir hom 'n volk voor te berei, om op hierdie aarde verskil te maak. Halleluja. Daarom het ek die tyd om enig iets anders met jou te praat nie. Ek moet vir jou sê, jy het 'n hoë roeping van God verkry, en dit is om die heerlikheid van Jesus Christus te verkry. Met 'n rede. Wanneer ons Jesus gesien het, sê hy, het ons die Vader gesien. Ek wil jy met dit hoor. Johannes 12 vers 45. Wie mij aanskou, aanskou hom wat mij gestuur het. Want Jezus is die beeld van die onsienlijke God. Johannes 14, 8 en 9. Filippus sê vir hom, Here, toon ons die Vader. En dit is vir ons genoeg. Toon ons die Vader en dit is vir ons genoeg. Hoor die antwoord van Jezus Christus. Jezus sê vir hom, ek is so lang al by julle, en het jy nie my geken nie, Filippus? Hy wat my gesien het, het die Vader gesien. Hoe sê jy, toon ons die Vader? Hoor nou vers 10. Ek dink amper ek moet hier stop, want hierdie is 'n bom. Hierdie is 'n fenomenale openbaring. En dit is want ons op pad is. Luister mooi, ons is op pad soontoe. Hoor wat sê Jezus nou vir Filippus. Hy sê vir hom, glo jy nie dat ek in die Vader is en die Vader in my nie? Die woorde wat ek tot julle spreek, spreek ek nie uit myself nie, maar die Vader wat in my bly, hy doen die werke. Hy doen wat? Hy doen die werke. Onthou hier die woorde, hy doen die werke. Die Vader wat in Christus woon, hy doen die werke. Die woorde wat Jesus spreek, is die Vader se woorde deur Jesus. Hy het gekom om die Vader te verklaar. Jesus Christus het gestaan en gesê, soos my Vader my gestuur het, so stuur ek julle. Wil jy moet dit onthou, soos die Vader my gestuur het, so stuur ek julle. Hoe kon hulle die Vader aanskou wat in Jesus was? Hoe kon hulle dit doen? Jesus sê vir hom, hy sê die werke wat ek doen is die Vader. So as jy die werke wat die Vader deur my doen, is dit nie my Vader wat jy dan sien werk nie? Maar die Vader wat in my bly, hy doen die werke, sê Jesus. Die Bybel leer my, in Johannes 10 vers 25, luister mooi, Jesus antwoord hulle, ek het dit vir julle gesê, en julle glo nie.
die werken wat ik doe, in die naam van mijn Vader, die getuig van mij. Ons gaan weer oor die verse zelfs. Ek quoteer hom net so lang vir jou, dat jy hom kan neerskryf en gaan lees en onthou. Johannes 10, 37, as ek nie die werke van my Vader doen nie, moet jylle nie glo nie. Jylle moet my nie glo nie, as ek nie die werke van my Vader doen nie. Maar as ek dit doen, al glo jylle my nie, glo die werke, dat jylle kan erken en glo, dat die Vader in my is, en ek in hom. Hoor hier die woorde van Jezus. Hoor, luister mooi. Hoe kon hulle sien? Hoe kon hulle die Vader in hom sien? Hoe kon hulle daai connectie maak tussen Jezus wat hier staan en die Vader? Jy sien, hulle kon nie verstaan dat Jezus daar gestaan het, en allemaal het hom nie op die berg gesien nie, maar er was een paar apostels wat hom gesien het, op die berg van verheerliking, toe hy homself geopenbaar het, en hy van gedaante verander het. Gaan lees het weer. In daar die lichaam was Jezus, in Jezus was die Vader, en hulle twee was een. Jesus sê dit, in Johannes 10, 31, kom ek lees dit gauw vir jou, ek hoop nou net in my gedagte, my laat nie, maar gaan het vir jou lees. 30, vers 30, hy sê, ek en die Vader is een. Johannes 10, vers 30, ek en die Vader is een. Die werke wat Jezus gedoen het, het die bewijse gelever, dat hy die Seun van God is. Ek gaan het weer vir jou sê, dat jy het kan hoor. Die werke wat Jezus Christus gedoen het, is die bewijs, dat hy die Seun van God is. Die apostel Johannes skryf, en hy sê die volgende woorde, ons het sy heerlikheid aanskou. Johannes 2:11, en hy het sy heerlikheid openbaar, en sy disciples het in hom geglo. Jezus sê, hy het die heerlikheid wat die Vader hom gegee het, vir ons gegee, sodat ons een is. Sodat die wereld kan sien, en die wereld kan glo, dat Jezus Christus van die Vader gekom het. Ek gaan hier stop, geef vir jou bid, gaan God vra om jou hart, jou gees voor te berei vir môre aand. Kind van die Here, om 'n Christen te wees, om 'n kind van God te wees, is meer as net kerk toe gaan en na 'n preekie luister. Is baie meer. Ons is verordineer om gelykvormig te wees na die beeld van die Seun van God. Die wereld moet Jezus sien. Jezus het gesê, as julle my sien, sien julle die Vader. Hoe het hy die Vader sigbaar gemaak, sodat die disciples hom kon sien? Môre aand verder en meer. Vader, baie dankie vir die genade en die liefde en die krag en die Heilige Gees. Dankie Here dat ons vandag weer kan hoor die groot genade wat U aan ons gegee het in hierdie donker uur, om te besef wie ons is. Ons is seuns en dogters van die Almagtige God. Ons is uit God gebore. Hy wat heilig maak, hy wat heilig is, hy wat heilig maak, ons wat geheilig word, is allemaal uit een. En Vader, wat 'n voorreg, wat 'n voorreg, om U seun te kan wees. Wat 'n voorreg vir ons susters, om U dogters te kan wees. Wat 'n voorreg. Here, ek wil bid vanaand,
dat die Heilige Gees ons inzicht, wijsheid en verstand zal geven. Om hierdie woord in te nemen, te verstaan en het deelachtig te maken. Raak. Manifesteer in elke lewe, Here, is ons gebed in Jezus naam. Want Vader, U Seun moet gezien worden. Die wereld moet gloeien. Die wereld moet zien. Die wereld moet weten dat Jezus Christus van die Vader gekomen is. En Here, U kerk moet daar die bewijs lever. Dank U daarvoor. Is my kinderlijke gebed. Help ons, Here, om ons verantwoordelijkheid op hierdie aarde na te komen. Help ons om seuns en dochters waarlijk van God te wees. Dank je voor je liefde. In Jezus naam. Amen en amen. Kinders van die Here, baie dank je dat ons kon saam kuier het. Vir die van julle wat nog morgen aan saam met mij is, sê ek, morgen aan gaan ons een trapje dieper ingaan. Ons gaan bykie meer kyk hoe die Vader geopenbaar was in die lewe van Jezus Christus. En dan gaan ons verder stap in die lewe van een kind van God in. En dan gaan ons daar begin kyk wat was die plan van God met elke kind van die Here op hierdie aarde. Ek hoop en vertrouw dat hierdie boodskappe jou sal raak en dat hierdie boodskappe diep in jou gees sal insink en dat jy waarlik sal besef wie jy is en wat Godse plan met jou lewe is. Jy is nie sommer maar net op hierdie aarde nie. Jy is meer as 'n oorwinnaar deur Christus Jezus wat jou lief gehad het en vir jou gesterf het en hy teruggekom deur sy gees en in jou kom woon en hy is besig om jou voor te berei. O, prys die Here. Hy is besig om jou voor te berei tot sy eer en tot sy verheerliking in Jezus naam. Ek groet jou, tot ziens, tot morgen aan toe.